Hebreërs 11 vanaf vers 1. Om te gloeien is om zeker te wees van die dingen wat ons hoop, om oortuig te wees van die dingen wat ons niet zien nie. Dit is immers van wele geloof dat daar oor die mensen van die oudtijd met zoveel lof getuig is. Omdat ons gloe, weet ons dat die wereld door die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Dan blaai ons na vers 39, steeds hoofstuk 11, die laatste twee versies van Hebreërs 11. En hoewel daar oor hulle allemaal van wie hulle geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie, omdat God vir ons iets beters beoog het, sodat hulle nie sonder ons die volleinding sou bereik nie. Dit is die woord van die Here. Die toekomst is sekerlik dit wat ons die kwetsbaarste laat. Die verlede is voorbij. Ons kan daar niks aan doen nie. Ons kan misschien ons perspectieven op of vertolking van die verlede verander, en ons kan genezing vind vir dit wat in die verlede gebeur het, maar wat gebeur het, het gebeur. Die hede is nou. Dit is wat het is. Dit gebeur elke oomblik van seconde tot seconde, maar die toekomst is dit wat ons met spanning en met angst laat, met onzekerheid. Want wie van ons weet precies, met absolute zekerheid, wat die toekomst voor ons inhoud? Ons soek zekerheid, ons soek beheer, nee, ons soek vastigheid, en daarom kan die toekomst voor ons so bedreigend wees, een bron van groot onzekerheid en angstigheid, soveel so dat het ons hede beïnvloed, dat het een dramatische invloed uitoefen op hoe ons denk, hoe ons leven en hoe ons keuzes uitoefen in die leven, in die wereld van vandaag. En in die tijd waarin ons leven vandaag is daar een wye verscheidenheid types toekomstpraatjies. Niet op een informele vlak in ons elkeen sy gewone leven, praat ons allemaal ons maar altijd op verschillende manieren over die toekomst. Rondom ons braaivleisvieren praat ons oor die toekomst en ons sal praat oor die politiek en wat bezig is om in die land te gebeur en dat die land op een gladderige oppervlakte is, een slippery slope en dat ons bezig is om te glij en dat ons nie kan keer nie. En baie keer is die gesprekke rondom ons braaivleisvieren, maar baie negatief is het nie. Ons is negatief oor die toekomst. Of ons praat met mekaar en ons sal so half nostalgies terugkyk na die goeie ou dae toe alles perfect en reg was. Een grapje as het nou die dag so praatjie kwijt geraak waar hy gesê het, ja, die oude dae was mos altyd, was altyd alles beter. En allemaal het tenminste 2 na 3 mijl gestap school toe. En as hulle nader as 2 mijl van die school afgebleid het, dan het hulle 2 of 3 keer om die school gestap, zodat hulle net 2 of 3 mijl school toe kan stap. En allemaal was rekkies, of het rekkies geken, of is familie van rekkies die goeie oude dae, wat misschien ook nie sulke goeie oude dae was nie. Op allerhande maniere probeer ons spekuleer oor die toekomst, of dit nou moet wees dat het iets afgryseliks is, en of dit iets is wat maar net asseblief weer moet wees, soos die goeie oude dae, en of dit miskien meer formeel is, soos wanneer Clem Santer praat, en ek sien op sy eie webblad, word hy, beskryf hy homself as scenario planner, futurologist, and keynote speaker. Toekomstkunde raak al hoe belangriker, nee, ook bijvoorbeeld die oorlog teen terreur. Die CIA was vreselijk geïnteresseerd in Clem Santer, omdat hy sekere dinge sien kom het wat niemand anders kon raak sien nie. En dit is nie sommer net gegis nie, dis mense wat diep wetenskapelik nadink en die tendense in ons wereld lees, om te probeer kyk of ons nie 'n beter greep op die toekomst kan hê nie, of ons onsself nie beter, akkurater, of met meer wysheid kan positioneer vir die toekomst wat na ons toe op pad is nie. En daarom, een vriendin van my het een meestersgraad in toekomststudies. Dit is een wetenskap. En daar is niks mee verkeerd nie. Maar het interesseer my, en dit behoort ons as christene te interesseer, omdat die toekomst en hoe ons daarover voel, en hoe ons daarover nadink, groot implikaties vir ons geloofslewens het.
En daarom vind je ook binnen die wereld van godsdienst, dat daar gedurig oor die toekomst gepraat, gespekuleer of geprofeteer word. En ek sê dit soms so speels, jy het twee uiterste pole wanneer godsdienstige of christelike mense oor die toekomst praat. Jy het die doemprofete en jy het die voorspoedsprofete. En jy vind hulle allemaal in die Bybel op verskillende maniere, voorbeelde van hulle. Die doemprofete sê, dis die einde. Alles gaan ten gronde en in die moderne tyd sal jy van die mense kry wat met groot klarigheid en sekerheid weet, precies wanneer die wederkomst gaan plaasvind, soos met die draai van die millennium, en dan moet mense nou by hulle sekte aansluit, jy moet alles verkoop en jy moet op die berg gaan sit en wag vir die einde. En die mense het gesit, van hulle sit seker nog tot vandag toe. Dis die doemprofete, op verskillende maniere, baie verskillende uitgawes, maar hulle sal met ons wees tot die einde van alle dae. En dan is daar natuurlijk die voorspoedsprofete, die mense waarvan ons lees in die Ou Testament, dat hulle sê, alles is wel, daar is niks fout nie. Dit gaan eintlik fantasties, of, as dit nie goed gaan nie, dan moet jy jouself so positioneer, dat het met jou goed gaan, en dan vind jy al hierdie uitwasse van die voorspoedsteologie, wat so oorals rondom ons opspring, die sogenaamde law of attraction, waar voorspoedsteologie sê, jy trek eintlik die goeie en die slechte dinge na jou toe aan. Dis eintlik jou skuld as het met jou sleg gaan. Die een pastoor van hierdie groot voorspoedsteologie kerk in ons land sê, waarom gebeur slechte dinge met slechte mense en goeie dinge met goeie mense? Dis oor die law of attraction, hierdie wet van aantrekkingskracht, waardeur goeie mense goeie goed na hulle toe aantrek en slechte mense trek slechte goed na hulle toe aan. En al wat jy moet doen is om positief te dink. Nee, dit is een vorm van voorspoedsprofesie. Maar wat het hulle allemaal met mekaar in gemeen? Hierdie doemprofete en hierdie voorspoedsprofete. Wat het hulle allemaal met mekaar in gemeen? Al is hulle so ver van mekaar af op die spectrum. Hulle is allemaal valsprofete. Hulle allemaal soek uiterlijke vaste sekerhede. Hulle allemaal soek een type voorspelbaarheid wat die angst en die onzekerheid van menswees kan besweer en kan verdryf. So wat nou? Kan christene, moet christene een toekomstvisie hê? Werk die Bybel op verskillende maniere met een toekomstvisie? Ek doen ons allemaal voel aan, ja, verseker. Ons lees daarvan in die Bybel. Hebreërs is een prachtige geskrif wat ons gemeente nou oor hele klomp weke in detail behandel het in die erediensten. En dan begin Hebreërs sommer in Hebreërs 1 vers 1. In die verlede het God baie kere en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete, maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. En dan vers 5, dit is nie aan engele wat hy die toekomstige wereld waarvan ons praat, onderwerp het nie, die toekomstige wereld, ons hoor daar die woorde weer en weer in die Bybel praat beslis daarvan, en as ek die Nieuwe Testament recht lees, dan leef ons nou in die laaste dae, mense ook ons sê, ons leef in die toekomst, en dan sê die Bybel vir ons, as christene oor die toekomst praat, as christene dink oor die toekomst, of as christene bang of beangst raak oor die toekomst, dan is daar een onderwerp waaroor ons onmiddellik moet begin praat, en dit is geloof. Ons kan nie oor die toekomst praat, sonder om daarna te kyk deur die lense van die geloof nie. En hier in Hebreërs 11, wat ons vanoggend saam gelees het, hoor ons sekerlik die mooiste, kompakte definisie, nie die enigste nie, van die geloof. Geloof is om oortuig te wees aangaande die dinge wat ons nie sien nie, of nog nie sien nie. Om oortuig, geloof is om oortuig te wees van die dinge wat ons nog nie sien nie. So as jy oor die toekomst wil praat, moet jy geloofstaal gebruik as jy Christen is. As jy oor die toekomst praat, gee jy eintlik jou geloof weg. As ek wil hoor wat jy ten diepste glo, moet ek eintlik vir jou vra, wat glo jy van die toekomst? Want dan gaan jy jouself weggee, kan nie anders sê. Jy gee jou diepste geloof weg, wanneer jy sê wat jy glo en verwag van die toekomst. Om te glo, vers 1 van Hebreërs 11, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Interessant, nee? Geloof en hoop vat hande hier. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, geloof en hoop vat hande.
Zo'n paar jaar geleden heeft een groot interkerkelijke organisatie probeer om een soort census te nemen, op te nemen van die geloof van christenen wereldwijd. En probeer achter te komen, gloe alle christenen diezelfde? Wat gloe christenen? Gloe hier die groep anders, is daar die groep? Is daar zekere patronen of tendensen? En aanvankelijk het hulle toe besluit om een vraaglysie uit te stuur aan christenen van alle kerken oor die hele wereld met die een enkele vraag: wat gloe jij? En hulle diep en lang daarover nagedink, toe het hulle achtergekom, ons kan nie hierdie vraag aan mense vra nie, want die oomblik as jy vir iemand vraagt wat gloe jy, dan kom hulle vorentoe met sondagskool antwoorde. Hulle sê vir jou wat hulle dink jy wil hoor. Ek as dominee betrap my gedurig in die positie. Nou die aand weer met ons bybelstudiegroep, toe sê ek, vraag vir hulle, wat gloe jy? Maar moet asseblief nie vir my sê wat jy dink ek wil hoor nie. Sê wat jy regtig gloe. So, toe besluit hierdie groep, ons gaan uitvind wat mense glo deur 'n ander vraag te vra. Ons gaan nie vir hulle vra wat glo julle nie, maar ons gaan vir hulle vra wat hoop julle? En toe bring die antwoord op daai vraag hulle by die plek waar mense eintlik vir hulle sê wat hulle glo. Want as jy vir iemand vra wat hoop jy, dan gaan jy amper verby die sonnaskool antwoorde. So my vraag aan jou en jy antwoord dit nou in jou hart is: waarop hoop jy? Wat is jou hoop vir die toekoms van jou eie lewe? Van die mensen voor wie je lief is van ons land. Waarop hoop jij? Geloof is om oortuigd te wees van die dingen wat ons nog niet zien, nie, maar waarop ons hoop. Daar lê die sleutel. En dan gaan die Hebreërskrywer verder. Hij sê, sigbare dingen het ontstaan uit wat ons niet zien. Nie. Vers 3, hoofdstuk 11. Omdat ons geloof, weet ons dat die wereld door die woord van God geskep is. Die sigbare dingen het dus ontstaan uit iets wat ons niet zien. Nie. Deur die geloof weet ons dat achter die sienlike dinge is daar die onsienlike dinge. Achter alles wat onsienlik is, is daar die groot onsienlike, skryf Hebreërs een bietjie later met die hoofletter O, die onsienlike God. Weer en weer praat die Hebreër geskrif oor geloof en elke keer op een manier, oor een manier van kyk, oor een manier van sien. Geloof is een sekere kyk. Geloof is om dinge op een sekere manier raak te sien, of nie raak te sien nie. En dan gee die Hebreërskrywer een prachtige klompie voorbeelde, wanneer hy verder gaan, ons het dit nie gelees nie, in vers 7 skryf hy, omdat Noah gegloe het, het hy God eerbiedig gehoorsaam, toe hy gewaarsku is, oor dinge wat nog nie gesien kon word nie. Daarna het hy die ark gebou om sy huisgesin te red. Met ander woorde, Noah kon nie sien wat gaan gebeur nie, maar hy het net na die Here geluister, en dit het hulle gered. Hy het vertrou op dit wat hy nie kon sien nie. Hy het gesien wat nog nooit gesien was nie. Hy het met geloofsoë na dinge gekyk en uit sy lewe daarvolgens ingerig, sê die Hebreërskrywer vir ons. En dan is daar nog een voorbeeld, die voorbeeld van Abraham. Abraham wat uit die verre heidenwêreld gekom het, hy het uitgesien na 'n stad wat vaste fundamente het en waarvan God self die ontwerper en bouwer is. Deur die geloof sien hy vooruit na die stad van God. En dan sê Hebreërs 11 vers 13, eintlik so mooi samenvattend vir alle gelowiges, dat al hierdie gelowiges, dat hulle gesterwe het, baie van hulle het gesterwe sonder om te kry wat beloof is, dat hulle dit wat beloof is net in die verte gesien het, en dat hulle daaroor gejuig het, dat hulle letterlik kon lewe sonder om te hê waarna hulle uitsien, en dat hulle daaroor bly was, dat het aan die kom is sonder dat hulle dit volledig al gehad het. Is dit nie, is dit helemaal 'n ander manier om met die toekomst saam te leef, vol hoop en vol blijdskap, sonder dat jy die volmaakte toekomst al hier in jou greep het. Dan is daar die voorbeeld van Moses, so bietjie op 'n ander vlak, nee, daar staan in Hebreërs 11 vers 23, dat die ouers van Moses deur die geloof gesien het, dat die kindjie mooi was. Sy ouers het gesien, hy is mooi. Maar wat hulle eintlik gesien het, is dat sy toekoms mooi was. Dit was nie net sy uiterlijke gelaat nie, want alle ouers dink hulle kinders is mooi. Al lyk hulle later aan soos Springbok rugby voorspelers. Die kind was mooi, want die kind het 'n mooi toekoms gehad. Die ouers het na Moses gekyk en sy toekoms gesien. En dan staan daar dat hierdie Moses wat in die huis van 'n prins, van die koning groot word, hy verkies verwerping. Hy is bereid om gesien te word as een van Israëlse kinders, eerder as een van Egiptesen, omdat hy uitgesien het na die beloning wat God vir hulle in die oog het. Hy het die toekoms raak gesien.
en daarom kon hy op een andere manier leven. Geloof is met andere woorden om die onzienlijke te kan zien, om te kan uitzien naar iets wat op hierdie oomblik nog niet zichtbaar is voor allemaal niet. Geloof is om op een andere manier naar die leven te kijken. En dan by die, een van die mooiste juwelen in die Hebreërbrief staan daar, hy sê, nou sien ons nie, maar ons sien vir Jesus. Deur Jesus sien ons wat God in die wereld rondom ons aan die doen is. Hebreërs 2, nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie, maar ons sien Jesus. Met eer en heerlijkheid is hy gekroon op grond van sy leiding en sy dood. Dis wat ons moet sien, en dan weer en weer op verskillende maniere sê die Hebreërbrief, as jy wil leef die toekoms in, as jy hoopvol wil leef, as jy nie in die greep van die doemprofete of die voorspoedsprofete wil beland nie, as jy realisties wil leef, hou jou oog op Jesus, die begin en die volleinder van die geloof. Let op Jesus, hou hom voor oor. Met alle woorde, geloof is manier van dieper kyk. Geloof is om dieper te kyk as die doemprofete of die voorspoedsprofete. Dis om ver te kan sien, om Godse toekomst te kan sien, om jezelf niet te laat afspiraal in een donker kolk in, wanneer mense rondom je die slechtste en negatiefste goed sê nie. Maar ook niet om meegesleer te raak dier mense wat voorspoed beloof, wanneer jy net een sekere hoeveelheid reels nakom nie. Geloof is om te sien wat jy nie sien nie, en om wat jy nie sien nie, te sien. En Martin Luther het dit so mooi beskryf, hy sê geloof is om dieper te kyk as wat jou oog kan sien, en die dinge raak te sien wat jy nog nie met jou gewone oog kan sien nie, en terselfde tyd om die dinge wat jy met jou gewone oog kan sien, mis te kyk, daar voorby te kyk en dieper te kan sien, en by God, en tot by God te kan sien. Jy kyk na die wereld en jy sien dinge anders as wat die mense dit sien. Om met Godse oë na die wereld te kyk, om na jou eie lewe te kyk deur Godse oë, om nie na jou te kyk soos mense na jou kyk nie, maar om na jou te kyk soos God deur Christus na jou te kyk, om nie vas te kyk in jou eie sonde nie, jou eie verlorenheid nie, maar na jouself te kyk deur die oë van Christus soos wat God na jou kyk, om na jouself te kyk en te sê, ek is 'n nuwe mens in Christus, omdat God na my kyk in Christus. Ek het 'n mooi toekoms, omdat God in my 'n lewende werklikheid is. Ook om na die lewe en die waardes wat ons so nastreef, te kyk deur die oë van geloof en deur die oë van Christus. Om nie die kortpaaie van selfsug en oneerlikheid te neem nie, maar te sê, ek gaan dieper en verder kyk na die onmiddellike bevrediging van my behoeftes. Ek gaan nie meegaan met die wereld wat kortpaaie na sukses of glans of glorie wys nie. Ek gaan nie val daarvoor nie, ek gaan na hierdie wereld kyk deur die oë van Christus, en ek gaan daar die pad volg wat 'n ander pad is. Ek gaan nie die pad volg van 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand nie. Ek gaan nie kyk na 'n pad van kyk nou vir jou na jou eie belange of die van jou familie en vergeet van die res nie. Nee, geloof kyk verder en dieper. Geloof vra van ons om fyn te onderskei wat God se wil is. Dis soos Christene na die toekoms kyk. Dis die pad wat ons wil volg. Wat is Godse toekoms? Wat is Godse wil? En wanneer ons dan na mekaar kyk, wanneer ons na ons medemens kyk, dan sien ons hulle nie net as sekere types nie. Ons kyk na hulle soos God na hulle kyk. Want dikwels sien ons mos maar die slegste in mekaar en in ander mense raak, is dit nie? Die maklikste is om mekaar te veroordeel of mekaar af te skryf. Vergeet hom, vergeet haar. Daar is geen salf aan hom of haar te smeer nie. Hy of sy is verlore, dis nou maar net soos hulle is. Maar as ons deur die oë van geloof na mekaar kyk, en na groepe kyk, dan sien ons dieper. Dis wat geloof doen. Geloof wat jou regtig diep raak sien. Potensiaal wat ander mense nie raak sien nie. 'N deurpad waar iemand anders miskien 'n doodloopstraat sien. Daar sien ons die onmoontlike, sien ons word die moontlike. Ons sien in ons medemens die beeld van God. Ons hanteer ander mense soos wat God ons en hulle sal wil hanteer. En wanneer ons dan met mense kontak maak, dan maak ons in die naam van Christus met hulle kontak, vanuit ons diepste hart, hart tot hart, sentrum tot sentrum. Dit is geloof. Geloof is om hoopvol te kan sien, maak die saak wie wat sê nie.
die toekomst in, tot bij God, tot bij Jezus. Om die nieuwe stad Jeruzalem te zien aankomen, al is dit nou nog niet reeds hier nie. Om Godse wil raak te zien, om te onderscheiden tussen goed en kwaad. Dit is geloof, dit is die vaardigheden wat belangrijk is. Om niet net vast te kijken in en verleid te worden door die vinnige glinsterende oplossings rondom ons nie. En om niet net te doen en te gloe en te sê wat allemaal sê nie. Maar om inzicht te hee, die inzicht van die geloof. Vrienden, dis wat die kerk in ons land nodig het, die een kerk van Jezus, standvastige christenen met inzicht, niet die vinnige goedkoop godsdienst wat verkwansel wordt bij die stalliekies wat komen gaan elke dag van die kerkelijke wereld nie. Dit is ook die type geloviges wat die NG Kerk nodig het, mensen met inzicht, niet populistische godsdienst nie, want dit verwoest net, soos dat populisme ons politiek en economie amper op sy knieën gebring het. Romeine 2 vers 18, jy ken sy wil en jy onderskei die dinge waarop dit rechtig aankom. Dis geloof, dit is om anders te kyk na die lewe, om fijn te kyk en te onderskei. Paulus bid toe vir sy gemeente in Filippense 1, hy sê, ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fijn aanvoeling, zodat julle die dinge sal kan onderskei, kan raak sien waarop dit aankom. Efesiërs 1 vers 18 praat van die verlichte oë van die verstand, die vermoë om te zien wat is belangrijk en wat is niet belangrijk nie. Om niet jou tijd te mors met dit wat niet belangrijk is nie. Om met geestes oë, wat helder verlicht is, naar alles te kijken. Die nieuwe vertaling sê, ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet wat er hoop sy roeping inhou en wat er rijkdom daar is in die heerlijke erfenis wat hij voor die gelowiges bestem het. Om so te kijken, is om hoopvol te kijken naar die toekomst. Ik wil afsluiten met een kort verhaal wat ik al bij die Pinkster reeks van vanjaar aangehaal het. Maar het is so mooi, ik wil het graag weer met jullie deel. Antoinette Pienaar in haar bekende programma op RSG, die bekende kruienkenner, het een dag oor die radioprogram vertel van haar grootwordjare in die klein, op hulle familieplaas in die Karoo. En dan vertel sy dat die grootmense en die ou mense op die stoep gesit het altyd. En jy sien mos sommer die toekomst in daar, in die Karoo, van jou stoep af. En so die ou mense in stilte op die stoep gesit en had die kinders hier gespeel op die gras. En op een punt, dan roep die groot mense die kinders nader, en dan sê hulle, kom sit nou, maar nou moet julle stil bly. Nou wat moet ons nou doen? Nee, julle moet kyk. Sy sê, en dan sit hulle, en hulle kyk, en hulle kyk, en hulle kyk. Sy sê, en jy kyk, totdat jou kyk, jou gryp, en dan denk jy na oor jou kyk, en dan maak jou kyk, jou gezond. Het is geloof. Een kijk wat gezond maakt.